Goeiedag geliefdes in ons Here Jesus Christus. Ek is Dominee Jan Voorn van die Afrikaanse Protestantse Kerk Tygerberg. Ek wil vandag vir ons 'n stukkie voorhou oor die gebeure na die Here Jesus Christus en 'n bietjie nadink wat dit ook vir ons as gelowiges moet beteken. Ek lees vir ons in Lukas 24 vanaf vers 36 tot 48. En terwyl hulle hieroor praat, staan Jesus self in hulle midde en sê vir hulle, vrede vir julle. En toe het hulle verskrik en baie bang geword en gemeen dat hulle 'n gees sien. En hy sê vir hulle, waarom is julle ontsteld en waarom kom daar twyfel in julle harte op? Kyk na my hande en my voete, want dit is ek self. Voel aan my en kyk, want die gees het nie vlees en bene, soos julle sien dat ek het nie. En terwyl hy dit sê, wys hy hulle sy hande en sy voete. En toe hulle van blydskap nog nie kon glo nie, en hulle verwonder, sê hy vir hulle, het julle hier iets om te eet? Daarop gee hulle hom 'n stuk gebraaide vis en 'n stuk heuningkoek, en hy het dit geneem en voor hulle oë geëet. En hy sê vir hulle, dit is die woorde wat ek met julle gespreek het toe ek nog by julle was, dat alles wat oor my geskrywe is in die wet van Moses en die profete en die psalms vervul moet word. Toe open hy hulle verstand om die skrifte te verstaan. En hy sê vir hulle, so is dit geskrywe en so moes die Christus ly en op die derde dag uit die dode opstaan en bekering en vergewing van sondes in sy naam verkondig word aan al die nasies van Jerusalem af en verder. En julle is getuies van hierdie dinge. Tot sover die woord van die Here. Wat 'n wonderlike stukkie geskiedenis. Die apostels is by mekaar, maar hulle is in by mekaar in vrees. En dan kom die Here Jesus Christus en hy is skielik in hulle midde. En hy kom in hulle midde in met die blye boodskap, vrede vir julle. Want dit is mos wat die opstanding van die Here Jesus Christus vir ons beteken. Die opstanding van die Here Jesus Christus bring die oorwinning oor die vyand, die grootste vyand, die dood. Voor die opstanding van die Here Jesus Christus was daar by ons geen versekering dat daar wel 'n opstanding na die dood is. Maar Jesus Christus bewys dit met 'n liggaam van vlees en bene, met 'n liggaam wat kan eet. Hoe wonderlik dat ons nou in plaas van in vrees en bewering na die opstanding van die Here Jesus Christus, saam met die apostels in blydskap sy opstandingsliggaam kan vier. Hoe wonderlik dat die Here Jesus Christus ook vir ons met gesorg het dat ons die skrifte kan verstaan. Wanneer ons die wet van Moses en die profete en die psalms lees, kom ons baie keer agter, maar dit is presies wat moes gebeur. Die Here in sy voorsienigheid en in sy almag en in sy liefde en genade het dit al beplan van af die ontstaan van die heelal af. Sodat ons met blydskap die opstandingsliggaam van Jesus Christus kan belewe. Maar dit is nie waar dit stop nie. Ons het ook verantwoordelikheid. En die Here Jesus Christus sê dit vir ons in vers 46 en 47, dat soos dit geskrywe is, moes die Christus ly, moes die Christus sterwe, maar moes die Christus ook opstaan uit die dode, sodat daar bekering en vergewing van sondes kan wees. Sodat ons wat nou nie meer in vrees en bewering vir die dood lewe nie, maar in blydskap omdat
ons Christus opgestaan het uit die dode, ons getuies kan wees oor die hele wêreld vir al die nasies. En, liewe vriende, kom ons doen dit dan vandag. Kom ons doen dit nie net vandag nie, kom ons wees getuies met ons lewe en met ons gesprekke met almal rondom ons, sodat almal kan deel kry in hierdie blydskap. Ons Verlosser leef en ons sal ook die ewige lewe beërf. Kom ons dank die Here daarvoor. O Here, dankie dat ons twyfel en ons vrees en ons angstigheid heeltemal misplaas was. Here, dat ons dit kan vervang met blydskap en verwondering in ons Verlosser en Saligmaker, wat lewe, wat opgestaan het uit die dode, wat ons sondes vergewe en verlos het. Here, help ons met hierdie taak om getuies te wees van hierdie dinge en van U. Amen. Baie dankie.